Hallo julle, ek hoop julle plantjies van laasweek is besig om te begin wortels skiet. Dit gaan nog 'n rukkie vat voordat julle julle blaartjies kan sien, maar hou aan om hulle water te gee. En onthou om julle onthouversie van laasweek op te sê elke dag wat julle hulle water gee. Kan julle hom nog onthou? Kom ons kyk 'n bietjie. Wat is ons Bybel vandag? So ons onthouversie van laasweek is: Julle is immers weergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike saad, deur die lewende en blywende woord van God. In 1 Petrus 1 vers 23. Hierdie week se. Nou onthou, ons het vir julle so 'n outjie uitgedeel, saam met die heel eerste padstal tema pakkie wat ons uitgedeel het. Maar as julle nie so een het nie, kan julle dit op enige papiertjie skryf en op julle yskas plak of ergens anders in julle huis waar julle dit gereeld kan sien. Julle kan dit saam as gesin probeer onthou. Hierdie week se onthou vers is op bladsy 37 van ons boekie. Dit sê: Doen daarom in sagmoedigheid afstand van alle morele besoedeling en die kwaad wat gedei, en ontvang die woord wat in julle geplant is en daartoe in staat is om julle siele te verlos. Dit is verskriklike baie woorde, maar ek gaan vir julle vandag met speeltjies verduidelik hoe maklik daai versie eintlik is om te verstaan. So, in ons grote Bybel het ons vandag speeltjies. Ja, julle het my reg gehoor. Speeltjies. Wat weer kaats, waarin ons self kan sien. Speeltjies. So hoe gaan ons hierdie speeltjies vandag gebruik om vir julle daai versie te kan verduidelik? So kom 'n bietjie nader en dan wys ek julle hoe dit werk. So ons gaan vandag vir julle wys hoe dit wat jy uitstraal na ander mense toe 'n groot verskil maak. Kom ons kyk. So hierdie speeltjie weerkaats nou wat ook al hy sien. Wanneer ons hom hier neersit op hierdie patroontjie, dan kan 'n mens sien dat hy 'n hele mandala sien. Of 'n sirkelpatroon as jy dit nie mandala wil noem nie. En soos wat jy hom beweeg, verander jou patroon. As jy hom vorentoe skuif, verdwyn die middelpunt en raak dit heeltemal 'n ander patroon. As jy hom nader skuif, dan verander hy weer. Dit is amper soos 'n kaleidoskoop. Ek weet nie of julle kinders nog met kaleidoskope speel nie. Vra julle ouers hoe dit werk. So daar is hy, wat hy kry, dit reflekteer hy. Maar wat is die verskil tussen dit net kry en dit reflekteer? So dit is wat die versie vir ons sê. Daar's 'n verskil tussen hoor en daar's 'n verskil tussen doen. So ons leer vandag dat wanneer jy dit wat jy lees in die Bybel en die versies wat ons so onthou en die saadjies wat ons nou geplant het, is alles baie goed en wel. Maar totdat ons nie iets doen saam met dit nie en iets reflekteer vir die mense rondom ons nie, beteken dit regtig niks nie. So dit is vir ons belangrik om dit te reflekteer en vir die mense rondom ons uit te straal, want kyk hoe baie mooi goeders kan jy sien wanneer jy die speeltjies gebruik en wanneer jy dit gebruik om dit uit te straal. So daarom is die uitstraal en die doen van dit wat ons hoor vir ons so verskriklik belangrik. So in julle temapakkies hierdie week sal julle speeltjies kry en julle sal so 'n pizza slicey kry wat julle dan nou kan inkleur soos julle wil. Julle kan hierdie ook gebruik om 'n prentjie wat halfvol is, vol te maak. Soos daar so, om neer te sit en te kyk hoe hy reflekteer. Julle kan regtig lekker eksperimenteer. En julle kan dalk self 'n bietjie dink, hoe kan hierdie speeltjie nog reflekteer? Wat kan hy nog reflekteer? Kan hy dalk 'n groot impak maak ergens? Al wat ek kan sê is 'n ligstraaltjie en 'n speeltjie is baie lekker om mee te speel. So weet ons nou dat dit wat reflekteer is regtig baie belangrik. So kom ons maak gou ons oogies toe en dan bid ons en ons vra vir God om ons te help om regtig te doen dit wat ons hoor en nie net dit te los nie. Maak julle oogies toe. So liewe Here, dankie dat ons kan weet dat dit wat U vir ons gee in die Bybel is so verskriklik belangrik. Help ons om dit te reflekteer vir die mense rondom ons, sodat ons 'n groot vol en kleurvolle prentjie kan gee. En nie net 'n plat prentjie nie, maar 'n prentjie wat dieper is, 'n prentjie wat meer uitstraal en wat mense ver kan bereik. So help ons om dit te kan doen. En ons besef dit is dissipline, ons besef dit is iets wat ons dalk moet oefen, maar ons weet, U kan ons help daarmee. Help ons om dit te sien as iets wat baie belangrik is in ons lewe. Amen. Sê, dit is nie die einde nie, ek het ook vir ons 'n speletjie vir hierdie week. Sê, dit is 'n tipe skattejag. Hierdie is 'n skattejag wat bietjie anders werk as gewone skattejag. Ja, daar is nog leidrade, dit werk nog daarmee. So hier is ons leidraad. Hoekom lyk dit snaaks? Want jy kort jou speeltjie, jou refleksie, jou weerkaatsing om hierdie skattejag te kan maak werk. So jy staan agter jou leidraad met jou rug teen jou leidraad. Jy tel jou speeltjie op en jy soek. Oh, Daar's hy. Sê, en so kan ons nou sien dat daar staan, daar is 2 stappies wat ons moet neem in die regterkantste rigting. So kan jy tot by jou einde van jou skattejag kom met jou refleksie en jou sleutel. Dit is nou jou speeltjie. So geniet julle refleksie skattejag, julle weerkaatsing skattejag, of wat ook al julle dit wil noem. Dalk 'n speeltjie skattejag. Geniet dit verskriklik en geniet dit saam as gesin. Ons sien julle weer volgende week. Onthou, jou onthou versie.